Welkom terug by Teaching Connect se YouTube kanaal. In hierdie video gee ons jou wenke oor die hantering van leerdergedrag. Ons weet dit is nogal 'n tamaletjie in skole. Dit is selfs meer uitdagend nadat ons na 2 jaar van skoolontwrigting as gevolg van die COVID-19 pandemie probeer om aan te pas en weer te normaliseer. Nes onderwysers moet leerders ook aanpas en weet hulle nie altyd hoe om dit te doen nie. Hierdie risiko word verhoog vir nuwe of beginner onderwysers wat klein klasse tydens die pandemie gehad het en nou met 40 of meer leerders in 'n klas gekonfronteer word. Of die wat aan die begin van die pandemie begin skool hou het en nou eers 'n volle klaskamer van leerders ervaar. So, hoe handhaaf jy dissipline gegee hierdie konteks? Hier's 'n paar wenke. Wees sigbaar wanneer leerders jou klaskamer binnekom en wanneer hulle jou klaskamer verlaat aan die einde van 'n les. Sta naby of by die deur. Wag hulle in en sien hulle af. Groet as hulle in en uitstap. Gebruik daardie oomblik om 'n positiewe eienskap by elke leerder uit te lig. Dit help om die toon aan te gee selfs voor jy die les begin of vir die volgende wanneer hulle uitgaan. Stel duidelike klasreëls op wat maklik is om te verstaan en wat konsekwent geïmplementeer word. Maak seker dat jy die reëls deurpraat en maak dit sigbaar in die klas. Jou gedrag moet die voorbeeld wees van die gedrag wat jy van leerders verwag. Gebruik die klasreëls om leerders se werklike gedrag teenoor die verwagte gedrag aan te spreek. Moenie 'n leerder berisp met lelike of persoonlike aanmerkings nie. Vermy aanmerkings soos jy is 'n probleemkind in elke klas. Tienerleerders kan veral meer brutaal wees en terugkap as hulle jou as vyandig ervaar. So, spreek eerder die saak direk aan, sonder om persoonlik te raak. Versterk 'n goeie ervaring met jou leerders. Gee erkenning aan hul insette tydens 'n les. Jy kan ook daaraan dink om goeie gedrag te beloon. Soos deur 'n aansporing of 'n kaart waarop jy mooi gedrag byhou. Wissel jou stemtoon af tydens 'n les. Vermy eentonigheid. Moenie op jou leerders skree nie en Vader behoede ons. Moenie op hulle vloek of skel, selfs kreetaal gebruik nie. Kom ons sluit hierdie tweede deel van ons 7 reeks video's af met die opsomming van die wenke. Wees sigbaar en neem besit van jou spasie. Groet en gee positiewe erkenning aan jou leerders. Gebruik duidelike en sigbare klasreëls. Wees die voorbeeld van verwagte gedrag. Berisp sonder persoonlike aanmerkings. Versterk goeie ervarings en beloon goeie gedrag. Wissel jou stemtoon af. Onthou, jy werk met kinders en om hulle suksesvol te bereik, moet jy 'n omgeeverhouding met hulle bou. Tot die volgende keer. Totsiens.